Gewoonlik doen ons een keer 'n jaar 'n art retreat of 'n artist residency. Nou ons het 3 art retreats al gedoen waar ons mense, kunstenaars van oral oor die wêreld vra, uitnooi om te kom om aansoek te doen. Dan gaan ons 2 weke lank in die spergebied in en wys vir hulle al die scenery daarso en hulle kan enige tipe kuns maak. Nou vir 2 jaar kon ons nou nog nie dit weer doen nie, want dit is nogals 'n redelike 'n duur storieetjie. So ons het begin met ons artist residency waar ons net 3 artists kry om in Oranjemund te kom bly vir 'n maand en hulle maak kuns en dan het ons uitstallings hierso en in Windhoek en so deur ook kry ons dan ook Oranjemund se footprint uit buitekant en hulle maak ook kuns wat te doen het met Oranjemund. So dit is waarna ons strewe om net vir almal te laat wys dat Oranjemund is hierso, hier's klomp goeders om te doen. Toeriste kan kom, mense kan kom. Ons is besig om te groei. Ons sien uit na mense wat kom. So.